Goeiemôre. Jy luister na die 31ste oordeenking in die reeks Jesus is die vraag. Ons tema vir oggend is liefde. Kom ons luister na die vraag wat Jesus gevra het oor die strekking van ons liefde. As julle net diegene liefhet wat vir julle liefhet, verdien julle dan enige beloning? Maak die tollenaars nie ook maar so nie? Matteus 5 vers 46, Lukas 6 vers 32. As julle slegs julle broers groet, wat doen julle meer? Maak die heidene nie maar ook so nie? Matteus 5 vers 47. As julle net goeie dinge doen vir die mense wat goeie dinge vir julle doen, hoe kan julle dan enige dank verwag? Die sondaars doen dieselfde. Lukas 6 vers 33. Nou dat ons hierdie vraag van Jesus bedink het, hoe ver strek jou liefde? Kan jy terugdink aan 'n tyd in jou lewe toe jou liefde verder gestrek het as wat jy ooit besef het? Toe jy dit kon regkry om iemand lief te kon hê wat jou glad nie liefhet nie of jou nie liefdevol behandel het nie. Wat was die uitkoms daarvan? Kan jy dink aan 'n tyd of 'n bepaalde persoon of omstandigheid waar jou liefde tekort gekom het en jy nou eerder wens dat jy dit eerder gedoen het, verder lief gehad het as wat jy gevoel het jy moes? Is daar 'n geloofsgewoonte wat ek en jy kan beoefen om ons liefde te ontwikkel soos wat Jesus dit van ons vra, om ons liefde te laat groei? Wat bedoel Jesus met liefde? Hoe stem dit wat Jesus van ons vra om 'n ander lief te hê ooreen met hoe ons liefde verstaan in die moderne wêreld? Is daar 'n ander betekenis, 'n dieper betekenis, waarna Jesus verwys wanneer hy oor liefde praat? Wat beteken dit byvoorbeeld om jou vyand lief te hê? Sou deel van die rede wees hoekom ons sukkel om 'n ander lief te hê, juis wees omdat ons definisie van liefde verskraal is, dalk verkeerd is? Was daar 'n tyd of geleentheid in jou lewe waar jou liefde dalk te ver kon gegaan het en dit jou of ander byna vernietig het, juis omdat jy liefde verkeerd verstaan het? Wat het jy geleer of kan jy nou leer uit daardie ervaring? Hoe kan ek en jy seker maak dat die liefde waarvan Jesus gepraat het, ons juis dwing, ons juis uitdaag om verder te gaan as wat ons tot nou toe gegaan het om ander lief te hê? Ons gebed vanmôre kom uit die groot gebedeboek. Here, U wat hierdie mense liefhet wat ek nie kan verdra nie. U wat die harte verstaan van hulle wat ek nie kan begryp nie. U wat die innerlike worsteling ken van hulle wat ek ignoreer. U wat die goeie motief sien in mense se optrede wat ek as skynheilig beskou. Open tog my oë en my hart. U ken my beter as wat ek myself ken. U het my liewer as wat ek myself het. Here, leer my lief hê met u liefde. In Jesus naam. Amen. Liefde en 'n geseënde week vir elkeen.